Gou, 'n bietjie deur die aankondigingen blaai. Heel eerste is het ons lys vir voorbidding. Daar het 'n naam bygekom vanoggend, terwyl ons daar in die konsistorie was, maar ek sal by hom kom. Die eerste klompie persone vir wie ons voorbidding doen, is natuurlik nog steeds Tannie Susan en Magda Smit. Ek was nou Vrydag daar gewees, ag Maandag daar gewees. Min mense weet hoe lyk Magda. Maar ek kan sien elke keer as ek daar kom dat Magda agteruit gaan, dat die lewe vir haar al hoe moeiliker raak. Sy loop moeiliker. Sy het hulp nodig. Sy is so maar soos 'n riet. Kom ons dink aan hulle. Tannie Susan wat haar versorg, is self 85 jaar oud. En vriende, hulle is eensaam, want waarheen kan hulle gaan? Sy kan nie vir Magda alleen los nie. Sy kan nie Magda saamvat nie. Ek wil vra, die nommer is nie hier nie, maar ek sal sorg dat julle die nommer volgende keer kry op die blaadjie. Bel haar 'n bietjie, bel hulle 'n bietjie. Hulle net weet, ons gee om. Ons is daar vir hulle. Dan Tannie Elise se broer Japie, hy is nog al die tyd ernstig, wel ek dink dis ernstig siek. Hulle gaan moontlik vandag of iewers in die week van sy tone amputeer. Tannie Elise, ons dink aan julle en ons bid saam met julle, wat ook al gebeur, dat dit ten goede vir Japie ook sal wees en dat die Here die eer sal ontvang. Baie sterkte vir julle, hoor. Dan Annette de Lange, sy situasie is nog dieselfde. Daar is geen verandering nie. Dan Liesel, wat my suster is, wat die gewas op die brein het. Sy gaan binnenkort weer sien sy die ouens. Dan sal hulle nou weet of wat hulle wil doen en of hulle iets gaan doen en wat ook al daarmee saam gaan. En vriende, dan bid ons nog steeds dat daar vrede sal kom in die Oekraïne. Dit is 'n oorlog wat daar ver van ons is. Maar ons hier in Suid-Afrika, in jou persoon, net so raak, soos wat dit die duisende, miljoene mense wat in daardie werelddele woon raak. Ons sien dit in voedselpryse, ons sien dit in brandstofpryse. Ons moet bid dat hierdie oorlog, met die verlies van lewens wat daarmee gepaard gaan, tot 'n einde sal kom. Dan wil ek ook net byvoeg Hannetjie Jurgen. Sy is baie ernstig siek in die hospitaal. Ek ken nie van Hannetjie nie, ek moet nou eerlik wees, ek ken haar man Gerard Grywenstein. Hulle woon daar naby oorkant die burgerskool. Ek het hom nou maar langs die pad, het ek en hy mekaar leer ken, met seepverkope en padkafee en allerhande sulke goed. Hy vra dat ons vir sy vrou dan ook sal bid, asseblief. Dan die lys van verjaarsdag, as het paar verjaarsdag vandag, is het 'n tweeling, Daniel en Kian Jacobs wat verjaar. Dan die vyfde is het Tiki Barnard, en dan die sewende François van Aswegen, en die negende Rihanna Zailuk Zailinski. Ek hoop ek het nou reg. Het ek dan? Zalu. Zaluk Zailinski. Daar sy. Ek probeer baie hard,
maar my tong knoop. En weet julle wat, ons het een swemmer hier tussen ons, nee, wat zelfs vir haie wegswem. Jan Joubert, ach, van Aswegen, staan uit een bykie, het allemaal jou kan zien. Daar is hy. Hy het gister 2 eerste plekke, nee, en 1 tweede plek gekry by een swemgala. Kom ons geef hom 'n hande klap. Goed, en dan vrienden, ek neem so bietjie verlof van môre af, tot die 15de juli. Ek het met die kerkraad die ooreenkomst, ek sal nog aangaan met die bybelstudie en ek sal nog sondag preek. Maar vir die reis van die tijd is ek dan nou nie hier nie, soort van. Ek sal waarschijnlijk in my kantoor wees, bezig met ander werk, ek het nogal redelijk baie mediasiesake die laatste tijd gekry, ek het so, en dis dalk iets waarvoor julle ook kan bid. Mense se huwelike is in stukkies op die oomblik. Ek het 15 egskeidings waarmee ek te doen het op die oomblik. 15. Nou ek moet daarom sê, daar is nou al so 2 of 3 se laers is nou al toegemaak en ons het die ding gedoen en is agter die rug. Maar mense, die ouwens kry swaar daar buiten. Finansies, COVID, het ouwens laat besef dat hulle eintlik nie by mekaar moet wees nie, en al die goed wat daarmee saamgaan. En dan wil ek net dankie sê weer een keer vir die padcafé. Ek dink, dit was 'n reuse sukses. Ons het 'n baie goeie opbrengs gehad, die oor die 3000, plus maar 3300 rand, wat ons wins gemaakt het. Ek sê dankie vir almal wat daarmee doenig was en gehelp het. Maar vriende, kom ons raak stil en ons stel ons in op die Here se teenwoordigheid by ons vanoggend. Here Jesus, voor die voete kom kniel ons as gemeente. Aan die voete hang ons aan die lippe. Word ons deurdrenk deur elke woord wat lewe bring. Ons bid, Vader, dat U hierdie oggend, hierdie oomblikke, hierdie heilige, heilige geleentheid, ook in ons harte en in ons gees en in ons siel en menswees, Here, sal het grond vat, sodat ons, waar ons ook al kom, Here, wat ons ook al doen, bewus sal wees van die teenwoordigheid. Dat ons met die met 'n goddelike vrees ons lewe sal leef. Omdat ons weet dat elke besluit en elke keuse en elke ding wat in ons lewens gebeur, voor die oë van die lewende God afspeel. Here, open ons ore, open ons oë, maak ons voete gewillig, en ons hande diensbaar in U koninkryk. Amen.
nooit die grond verlaat nie. Laat mij in die skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig wordt voor mij. Elke afdraaipaadjie ken ek. Elke keer het ek gedwaal. Elke keer het my iwers kom al, maak dit hier die laaste maal. Elke dag is een gedachte, elke kamer net geheer, elke aardsware van rijkdom en roem, net een skadu teen die meer. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na die waters van rus. Lei my Heer vanaan daarheen. Lei my Heer vanaan daarheen. Geliefdes, ek groet in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die groet van die Here deur 'n psalm saam te sing. Ons gaan staan en ons gaan die Here aan hom die eer en die lof bring vir die lewe wat hy ons gee. Sy naam, herken hy God en sy gesag, hy daar kom al sy kudde wag, ons om volk die Heer aanbid, het hy vermaak as sy besit, nog sy tempel in en sing, en bring jou dank met jubeling. Goedheid, liefde en sy trou sal hy vir altyd onderhou. Hier is vanoggend net een jong seentjie. Wil jy nie vorentoe kom nie? Ek wil vir jou ietsie wys. En jy gaan van my help vandag. Soek iemand dalk skoor? Wat het ek hier? Wat is hierdie? Sê maar, 'n lemoen. Sy kraag. En ek het 'n mes hier so. So, nou weet jy, ek gaan hom sny, nê. Maar voordat ons daarby kom, weet jy, ek lees 'n interessante ding in die Bybel. Luister gou-gou wat sê die slim oom Paulus, wat hierdie gedeelte geskryf het. Hy sê in Galasiërs 5 vers 22, die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid,
goedhartigheid, getrouwheid, nederigheid en selfbeheersing. Maar het jy iets opgeleid? Hy sê hierso, die vrug, en dan noem hy een klomp goed op. Denk jy, hy het een bykie verkeerd gedink, dit moet eindelijk vrugte wees. Ja, want dit is mos een klomp goed, nee. Maar eindelijk is hy nie verkeerd gewees nie. Kom ek wys vir jou. Hy was glad nie verkeerd nie. Hy het gesê, die vrug wat God in ons harte gee, is vriendelijkheid en liefde en al die goed wat daarmee saamgaan. So kom ons kyk een bykie, hierdie limoen gaan vir ons help om dit te verstaan. Ek laat ek hom net skil, want die tannie het gesê, ek moet hom vir haar skil. Ja, en sy die mes so teen my keel gehou, toe sy dit gedoen het. So ek beter om haar skil, nee. Kom, ons skil hom. Gelukkig is dit een lekker dik skil wat hier die limoen het. Ja, sy is geskil. En nou breek ek om in dele oop. Maar kyk hier. Hy het verskillende dele. Sien jy? En dis net een limoen gewees. En dis wat die Bybel vir ons ook wil leer. Hy wil sê, die vrug wat die Heilige Gees in jou hartjie gee, wat God in jou hartjie gee, is liefde, nederigheid en vriendelijkheid en al. Liefde, vrede, vriendelijkheid, goedhartigheid en so gaan hy aan. Verstaan jy dit? So ons moet bid dat die Here vir ons die vrug sal gee en dat ons al die hele vrug, ons leven sal maak. Nee. Ek wil hier, jy moet dit vir Tannie Karika gaan gee, sal jy? Daar, sit sy, daar, kyk hoe vaai sy hande daar, ga gee vir haar, hoor. En vriende, dan het ek een kinderliekie wat ek graag wil hee, ons moet sing. Al is hier net een kind by ons, dis reg, ons is allemaal kinders van die Here. En die liekie is na aanleiding van 1 Johannes 4 vers 19, hy is Engels, maar ons ken mos Engels, nee, so kom ons sing hom lekker saam. Sal daar ook net na sy klank moet luister, hoor, dat hy nie te hard is nie. Nou speel hy nie, Maarten, die klank kom nie deur nie. You love me today. How can we give our lives away? How can we love our parents and obey? Say what's right for love. Every day, and Jesus gave his
Dat is nou iets anders, nee. Iets wat ons allemaal baie goed sal kan gebruiken in ons leven, is om te onthou, God het ons eerste lief gehad. Wat ook al daarna volg, is omdat God ons lief gehad het. Geliefdes, ons skriflesing van môre kom uit Galasiërs uit. Galasiërs hoofstuk 5, ons gaan vers 1 lees, en dan vanaf vers 13 weer lees. So kom ons lees dit lekker hartelijk saam. Die wat het in die Bijbel wil opsoek is baie welkom. Dit is Galasiërs hoofstuk 5 vers 1 en dan vanaf vers 13. Nou ek moet net voordat ek aangaan met die preek net een ding baie duidelijk sê. Partykeer sal ouens vir my sê, jou dominee, jy het nou net vir my gepreek. Ek berei nooit een preek voor met enige specifieke persoon in gedachten. Nooit. Hierdie tekst is een tekst wat ons reeds by die Bijbelstudie vroeger in die week behandel het. En wat een week voor dit alreeds deurgegee is as die tekst waarmee ons in die Bijbelstudie gaan werk. En dis hoe dit werk. So op een manier wil ek amper sê, is die Heilige Gees die hele tyd bezig om met ons te werk. En as dit dan jou raak, weet ek het nie vir jou in gedagte gehad nie. Maar die Gees het dalk juist nou in jou leven hier die waarheid kom deurgee. So kom ons lees dan die tekst saam. Vers 1. Christus het ons vrygemaak om werkelijk vry te wees. Staan dan vas in hierdie vryheid. En moet julle nie weer onder een slawe juk laat indwing nie. Vers 13. Julle broers, julle is tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik as een verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar, julle buiten verskeer mekaar. Pas op, dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soog voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynrecht teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, ruzie, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle vroeër gewaarsku het. Wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal die nie die koninkryk van God as 'n erfenis verkry nie. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing.
Tegen zulke dingen het die wet niks nie. Die wet van die wat aan Christus Jezus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons leven deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees. Mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. As 'n 19-jarige jong man, eerste jaar theologische student, het ek op een manier die voorreg gekry om geestelike werk in die tronke in Pretoria te doen. In daai jare was daar nog die death row gedeelte, die ouens wat gehang word, maximum gevangenis. Ek het die voorreg gehad om met baie van die mense ook een pad te kon loop. Daar was een klomp ander gevangenisse, voortrekkerhoogte, Baviaanspoort, noem hulle maar op, waar ek ook diens gedoen het. Maar hoekom vertel ek julle nou hierdie story? Dit gaan eintlik meer oor die hele idee van 'n tronk. Ek wil hê julle moet die prentjie kry van wat 'n tronk regtig is en hoe dit daar binnen werk. Jy sien, die ouens wat in die tronk is, is daar omdat hulle 'n bepaalde misdaad of misdrijf gepleeg het en aan daar die misdaad of misdrijf is daar 'n vonnis aangeheg. So party ouens is 'n jaar daar, ander 5 jaar, ander 10 jaar, noem het maar op, tot en met lewenslank. En terwyl jy in die tronk is, het jy geen sê oor jou eie lewe nie. Niks. Jy sal eet wat vir jou gegee word. Jy sal dit eet wanneer dit vir jou gegee word. Jy sal gaan bad of stort wanneer dit die tyd is daarvoor. Jy sal in die tuin werk as jy dit moet doen, wanneer jy dit moet doen. Jy sal selfs die lelike oranje pakkie van hulle dra as jou dagelikse klere. Jy sal gaan slaap wanneer hulle sê jy moet slaap, en jy sal opstaan wanneer hulle sê jy moet opstaan. Sien, alles is ingeperk. Al jou vryheid is van jou al weggeneem. Al die keuses wat jy dalk daar in die buitewereld gehad het, as voor jy 'n gevangene geword het, het jy is van jou al weggeneem. Hier sit jy, vasgevang. Paulus sê, die mag van sonde is soos 'n tronk. Dis soos 'n plek, soos 'n tronk, wat jou beroof van die moontlikheid om te kan kies, om jou keuses te kan uitoefen. Jy word as ware deur die mag van sonde gedryf om dinge te doen, wanneer het jou begeerte van jou hart is, jou sondige natuur is. Vriende, ek wil hê julle moet vanoggend hoor. Ek het seker al in my lewe 1000+ preke gegee. Ek wil hê julle moet hoor vanoggend. Hierdie preek, die belangrikste preek wat ek dalk in my hele lewe sal preek. Hoekom? Want hierdie preek sê vir my, ek en jy is vry. Hierdie teks sê dat ek en jy is absoluut
vry. Paulus gebruikt die woorden in vers 1, julle is waarlijk vry. Maar, dis 'n vryheid waaraan ek en jy nie lekker gewoond is altyd nie. Ek het ook gesien in die gevangenis, want ek het dit vir 8 jaar lank gedoen, dat ouens wat vrygelaat is, op parool of hulle vonnis uitgedien het, 'n kort rukkie later weer terug is in die tronk. Ek het baie stories op TV, op YouTube gevolg van ouens wat vir baie jare in die tronk was onskuldig en dan nou onskuldig bevind word en vrygelaat word en dan in die buitewereld na 20 jaar in die tronk eenvoudig nie kan aanpas nie. Eenvoudig nie die vryheid wat hulle gekry het kan uitleef nie. Hulle weet nie hoe nie. Hulle het geen benul nie, die wêreld het so om hulle verander, dat hulle geen idee het hoe om verder te gaan nie, om hulle lewe te leef nie. Die vryheid in Christus, liewe vriende, is tergelykertyd, beeldskoon, 'n wonderlike, pragtige geskenk in die hand van die Here. En aan die ander kant, vrees aan jaand. So kom Paulus byvoorbeeld in Romeine 8 die gelowiges aanmoedig om die volgende te doen. Romeine 12 bedoel ek vers 2. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Die vryheid, hierdie ongelooflike vryheid wat ek en jy het, liewe vriende, wat vir ons aan die een kant vreesaanjaend en wonderlik tergelyk is, kom Paulus en hy sê die een manier hoe jy hierdie vryheid wat jy gekry het kan geniet en daaruit kan leef, is dat jy jou oop sal stel dat God deur sy gees jou denke sal laat vernuwe. Dat jy anders sal begin dink oor die lewe, anders sal begin dink oor wat van jou verwag word, anders sal dink oor die hele konsep van vryheid. En dan voeg Paulus by, as hy later in Kolossense 3 ook in vers 2 sê, rig nou hierdie nuwe gedagtes, hierdie nuwe denke, rig julle gedagtes op die dinge daarbo, nie op die dinge wat hier op aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Rig julle gedagtes, julle denke op die dinge daarbo, op dit wat vir God belangrik is, op dit wat vir God van waarde is, daarop moet jy jou denke rig, en dis wat die Gees in jou gedagtes moet vernuwe, dat jy al hoe meer God gesentreerd, God gerig in jou lewe sal dink en leef. En wanneer die Heilige Gees ons denke vernuwe, gebeur daar 'n wonderwerk, liewe vriende. Ewe skielik begin ek groei na die beeld van Christus toe, word ek al hoe meer in die oë van die wêreld Christus vir hulle.
Ik groei ook in mijn verhouding van vergifnis. Van die vergifnis wat God voor mij gegeven, wat ik niet verdien het nie, wat hij voor mij kosteloos kom geef. En daar die vergifnis groei. Maar in daar die vergifnis groei ik ook in die uitdeel daarvan naar ander toe. Wanneer die Heilige Geest mijn denken vernieuwe, is ik vrij van vooroordeel oor ander. Is ik vrij van die vrees vir straf omdat ik iets dalk verkeerd gedoen het of gesê het. Is ik vrij van skuld. En is ik vrij van skaamte. Van die skaamte van ek is niet goed genoeg nie. Vers 1 van ons tekst sê, God heeft ons vrijgemaakt om werkelijk vrij te wees. Niet net een bietjie vrij te wees nie. Nie net voor een klein rukkie vrij te wees nie. Maar om werkelijk vrij te wees. En dan sê hy die volgende ongelooflijke ding. Hy sê, staan vast in hierdie vrijheid, zodat jullie niet weer onder een slavenjuk zal belanden. Jullie niet weer eens slaven van die zonde zal wees nie. Want zien Paulus het verstaan. Paulus het geweet dat daar een potentiaal is dat de mens zal backslide, zal terugglijden in hierdie ou gevangenislewe. Soos die gevangenis wat daar in die buitenwereld eenvoudig net nie kan leef nie en kan oorleef nie en eerder weer een misdaad pleeg om tronk toe te gaan. So sê Paulus, moet ons vaststaan in ons vrijheid. En ons moet ons vrijheid so gebruik dat ons net nie sonde doen nie. Dat ons net nie sonde doen nie. Sien vrienden, Paulus het hier in die achtergrond van hierdie hele tekst, het hy in sy kop die uittocht uit Egypte. God wat Israël daar gaan haal en terug in die woestijn inbring. En as hulle in die woestijn beland, moet hulle skielik leer om God te vertrou vir elke liewe ding wat daar is. Vir hulle hele lewe, vir die kos, die water, die beskerming, wat ook al nodig is, daarvoor moet hulle lewe aan God wy. En aan in afhanklikheid van God bly lewe. Hulle moet leer hoe om as Godse kinders te leef. En ophou om terug te verlang na die kospotte van Egypte. En in hierdie gebeure, hier in die woestijn, kom God dan deur Moses en hy bring die wet van die Here na hulle toe, die 10 gebooie. Nie as 'n stok om hulle mee te slaan nie, maar om vir hulle te help, om hierdie vrijheid wat hy vir hulle gegee het, werklik te kan leef. Om te kan weet hoe om hierdie vrijheid reg te kan gebruik en uitleef in die wereld. Moenie julle vrijheid misbruik nie, sê Paulus. Maar hoe lyk hierdie vrijheid? Wat is hierdie vrijheid? Ek sien nogal die beeld van een trampoline, waarop een ou lekker op en af kan hop, en ek onthou my kinders, terwyl hulle nog klein was en op die trampoline gespring het, het dan
vooral Rion, hij zou somersaults maken, voor en toe en achter toe en onderste boe en heen en weer. En hij het beheer gehad oor die vrijheid wat hij op hierdie trampoline geniet. En so is vrijheid ook soos 'n trampoline waarop ek op en af spring en ek het, dis soos 'n lanceerplatform wat my in die lug in laat skiet. Ek het die vrijheid om te kies om of dit wat God vir my vra te doen of om dit wat teen God is te doen. Daarom sê Paulus, gebruik julle vrijheid wys. Moenie julle vrijheid gebruik om sonde te doen nie. Ongelukkig het die ouens in Galasië juist hulle vrijheid in Christus misbruik. Die tekst sê vir ons, hulle het mekaar gebyt en verskeur. En Paulus sê dan aan die einde, oppas dat julle mekaar nie heel inslip nie. Moenie julle vrijheid so gebruik nie, sê hy. Gebruik dit anders, gebruik dit ter opbou van die geloofsgemeenskap. En dan noem hy 'n klomp lelike goed op, wat hy sê, sien julle, as julle backslide, as julle vryheid misbruik, dan kom al hierdie ander lelike goed weer na vore in 'n ou se lewe. Jaloesie, risie, liefdeloosheid, naaiwer. Maar gebruik jou liefde, sê Paulus in hierdie tekst, eerder as 'n lanceerplatform om mekaar lief te hê. Moenie die trampoline gebruik om sonde te doen. Gebruik die trampoline van vryheid om liefde uit te leef. En hierdie liefde is die vrug van die Gees. Word beskryf as die vrug van die Gees in vers 22. Is vriendelikheid, geduld, verdraagsaamheid. Jy sien, vriende, as die vryheid geleef word sonder die liefde, dan is ons geneig om mekaar in boksies te sit, is ons geneig om mekaar te etiketeer, is ons geneig om mekaar vooroordele oor mekaar te hê, is ons geneig om mekaar met naaiwer te beheer. Vryheid sonder liefde word ook 'n instrument om mekaar te manipuleer sodat ek die beste vir myself uit jou uit kan kry. Vryheid sonder liefde is 'n blinde man sonder 'n gidsond. Hy weet nie waarheen hy op pad is nie, hy weet nie waarheen hy loop nie, hy weet nie waarin hy vasloop nie, hy weet nie waaroor hy struikel nie. Dis die liefde wat keer dat ek my vryheid misbruik. Waarom is hierdie boodskap vanoggend die belangrikste in my hele loopbaan? Want vriende,
ons verstaan nie, dat ons vrij is nie. Ons verstaan nie hoe ons hier die vrijheid, wat ons in Christus deur genade ontvang het, so dikwels misbruik nie. Om ander seer te maak. Dit is een belangrike boodskap om te hoor, want elke een van ons, soos wat ons hier so sit vanmôre en wat later gaan inluister op hierdie boodskap, ons kan self kies. God kom staan nie in ons pad en maak die keuse vir ons nie. Daarom is hierdie so 'n belangrike boodskap. Jy is vry om te kies net wat jy wil. As jy teen die pijl in die parkeerterrein wil inry, kan jy dit doen. Jy kan doen net wat jy wil. En sonder hierdie vryheid maak Christus se kruisdood en opstanding geen sin nie. Maar moenie jou vryheid misbruik om sonde te doen nie. Galasiërs 5 vers 22 sê: die vrug van die gees, daarteenoor die bron van ons vryheid, die uiteinde van ons vryheid is liefde, is vreugde, is vrede, is geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Daarteen en die gees niks te sê nie. Kom ons gryp hierdie vryheid aan met beide hande. Kom ons gaan leef hierdie vryheid deur die liefde uit. Amen. Here, wat sê ons? Wat sê ons nadat ons u woord gelees en gehoor het? Net een woord. Woordjie wat beteken, laat het so wees. Al wat ons daarop kan antwoord is amen. En daarom bid ons, Here, dat ons hele lewe 'n amen sal wees op die woord wat u deur u gees in ons harte kom skryf. Mag ons die vryheid wat ons ontvang het as 'n platform gebruik om liefde teenoor mekaar uit te leef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons dien die Here met ons dankoffers.
Geliefdes, ek wil dalk net 'n bietjie deel ook na aanleiding van Galasiërs 5. Ek lees baie op die oomblik oor hoe lyk 'n gesonde gemeente. Een waar God regtig die boottoon in daai gemeente leef. En daar is so vier goed wat vir my uitstaan uit alles wat ek gelees het. Die eerste ene is, dis nie 'n domineeskerk nie. Dis nie 'n gemeente waar die dominee sy persoon en persoonlikheid die boottoon vier nie. Dis 'n gemeente waar lidmate Jesus op die kansel sien en die dominee aan sy voete. Die tweede kenmerk is dat so gemeente vorm nie kliks en groepietjies nie, maar hulle het mekaar onvoorwaardelik oor en weer lief. Derde kenmerk. Hulle kan mekaar ook aanspreek as dinge nie reg loop nie in liefde. En dit word gehoor met die bedoeling van liefde. Dit word ontvang in liefde. Vierde kenmerk. Dis 'n plek waar vergifnis, God se vergifnis jou eie gemaak is. En waar lidmate mekaar en ander ook heel hartiglik vergewe. Ons slotlied is lied 524. God roep ons om met woord en daad vir hom te leef en werk. Kom ons staan, dan sing ons dit saam. Woord en daad vir hom te leef en werk. Hy roep ons deur sy woord en gees, maak van ons sy kerk. Kies, bewaar en onderhou, hy inspireer en bou. Geloof wat deur die liefde werk, aan bly groei maak sterk. God roep en salf ons met sy gees tot koning en profeet, tot priester met 'n hart en hand, herhul in nood en leed. Hy leer ons om te werk en bid, hy berge te versin. Hy wat oor ons gawes gee, maak ons vir diens gereed. Daar's 'n vyfde kenmerk. Die dominee maak nie van die kansel 'n plek om lidmate mee te boelie nie. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Gaan met sy vrede hier vandaan. Die Here sal jou goed vir jou goed wees en vir jou sorg. Die Here sal jou raak sien en vir jou sy liefde gee. Die Here sal jou goedgesind wees en vir jou voorspoed gee. Amen.